Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaam. Ek persoonlik geniet hierdie reeks in my eie binneste verskriklik, omdat ek respek het vir leierskap. Ek weet die verantwoordelikheid wat leiers dra. Ek is verantwoordelik vir hierdie gemeente, verantwoordelik vir TV-uitsending, verantwoordelik vir 'n paar goed wat moet gebeur in mense se lewens. En ek wens baie keer mense kan in my gedagtes klim net om te weet hoe voel het om die pressure te dra van verantwoordelikheid. So wanneer ek hierdie briewe lees van Petrus en Johannes en Jakobus van leierskap wat omgee oor mense, maar wat so 'n hart wil oordra, dan geniet ek hierdie woorde. Daarom vandag se woorde, 1 Johannes 5 vers 12, hy sê, hy wat deel het aan die Seun, het nou reeds die ewige lewe. Wie nie deel het aan die Seun van God nie, het ook nie deel aan die ewige lewe nie. Hierdie is so half 'n bottom liner. Hierdie is die opsomming, hierdie is die ja en die amen van die feite van ons hele storie. As jy die Seun het, het jy die lewe. As jy nie die Seun het nie, het jy nie die lewe nie. Vandag is dit baie eksklusiewe woorde, uitsluitwoorde, nee. En ons leef in 'n samelewing waar jy moet inklusief praat, polities korrek praat. Hierdie is woorde wat sê, julle gaan my dalk kruisig hieroor, julle gaan my dalk stenig, julle gaan my dalk afval van die Forbes teen 100 leiers, maar is die feite, as jy nie die Seun het nie, het jy nie die lewe nie. Die Seun is die lewe. 'N verhouding met Jesus is wat jou reg maak voor die Vader. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur die Seun nie. Dis wat die Seun self gesê het. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. So hierdie woorde is vir my die kern van alles wat ek doen, alles wat Johannes gedoen het. Hy wou mense voorstel aan die lewe. En die lewe is 'n persoon. En die persoon se naam is Jesus. En hy het vir jou gesterf en hy het sy lewe vir jou gegee. En hy het jou skuld op hom gedra. En hy het uit die dood uit opgestaan en hy sê, nou gee ek aan jou die ewige lewe. So hierdie is die kernwoorde. Hierdie is vir my, dit split alles. Dit sê in watter kant staan jy. So ek wil jou vra, in watter kant staan jy? Het jy die Seun? Ek vra nie het jy kerk nie, ek vra nie het jy Bybel langs jou bed nie, ek vra nie glo jy so effens in God en die skepping en al hierdie weird stuff nie. Ek vra jou, het jy die Seun? Het jy 'n verhouding met Jesus Christus? Dan het jy die lewe. As jy nie 'n verhouding het nie, het jy nie lewe. My kinders vra my nou dag, "Pappa, kan jy seker wees jy gaan hemel toe?" Ek sê vir hulle, "Ja, my kind, jy kan 100% seker." Hulle sê, "Hoe?" Ek sê, "Het jy die Seun? Het jy 'n verhouding met Jesus? Want jy 100% seker, ek gaan hemel toe, want Jesus is die ewige lewe, is die hemel." So my vraag is, het jy die Seun? Het jy 'n verhouding met Jesus? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hierdie is so Rubicon moment, hierdie is so skeidingsmoment. Het ek of het ek nie die Seun nie? Het ek 'n verhouding met Jesus, ja of nee? En Here, in my hart, hoe bid ek dat elke persoon wat na hierdie uitsending luister nou, sal seker maak, ek het 'n verhouding met Jesus. Nie met godsdienst nie, nie met kerk nie, nie met 'n tradisie nie, nie met 'n teologie nie. Ek het 'n verhouding met Jesus Christus. Die een wat vir my gesterf het en opgestaan het, die een wat my sonde gevat het, wat het vandag nog vat. Die een wat vir my voorstel aan die Vader en deur hom sê ek, Abba Vader. Dankie daarvoor, Here. Hy wie die Seun het, het die lewe. Hy wie nie die Seun het nie die lewe nie. Dankie vir hierdie woorde. Dankie vir die guts van Johannes om het so duidelik vir ons te sê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.